Geliefdes, as jy die Bybel lees, is jy welkom om saam te draai na Jakobus hoofstuk 2. Jakobus 2. Daarvan gaan ons lees vers 14 tot en met vers 26. Die opskrif daar sê die nutteloosheid van geloof sonder werke. Jakobus 2 van vers 14 tot en met vers 26. As jy sukkel om te kry, is dit sien al die Nuwe Testament boeke wat met T begin, lê almal by mekaar. Titus, Tessalonisense, Timoteus, al die T's is by mekaar. As met T's kom, net die volgende gedeelte, dan sien die Hebreërs, net na Hebreërs sê Jakobus. So Hebreërs is gewoonlik 'n groter boek aan die einde, so dit is altyd handig as jy weet waar lê Hebreërs dan net van daar af so. Jakobus is net na Hebreërs. Hoofstuk 2. Voordat ons saam lees, en ek vra dat ons eers ons hoofde buig en bid ons saam. Here, in ons lofsang het ons dit gesing. Ons sal U loof, ons sal U prys. Want U is die skepper van alle dinge. U is die onderhouer van alle dinge. U is die een wat U hand van genade na ons uitstrek. Selfs wanneer ons rug op U draai, dan bly U getrou. En U trek ons nader. En U stap hierdie pad saam met elkeen van ons. En vanmôre gaan ons dit ook weer hier sien, wanneer 6 jong mense hier voor die kansel gaan verskyn, na jare se opleiding, se onderrig in die woord, en die skrifte van ons kerk, kry hulle die geleentheid om hier te kom staan en te kom bely dat hulle wel in U glo en dat U hulle saligmaker en verlosser is. Maar ons besef ook dat dit nie uit onsself is nie. Want geen mens soek U nie. Ons is geneig tot die eie ek en die eie liefde vir onsself. Haat teenoor ander. Want ons is altyd die belangrikste. En tog kom U en U kom verander ons harte. En U trek ons nader. En U maak ons deel van die kerk, om ook hier getuie te wees aan 'n wêreld wat in duisternis verval het. Here, ons dankie vir elkeen wat hier is vanmôre, elke familielid wat ook gekom het om saam hierdie wonderlike dag te vier. En wil U dan vanmôre ook vir ons seën as ons so daar is as gemeente. Dankie vir die werksaamhede van die gemeente. Ons bid en vra dat U ons ook sal krag gee hier aan die einde van die jaar waar ons ook al moeg en afgemat is. Vra ons dat U vir ons deursettingsvermoë sal gee, sodat ons ook sal volhard, ook tot die einde van hierdie jaar. Wil U dan ook vir ons rustigheid skenk, sodat ons nuwe jaar weer met nuwe krag kan aanpak. Here, ons dank U vir die genade wat ons elke dag ontvang in ons lewe. Ons erken dit en ons bely dit hier ook voor mekaar. Ons kom nou weer in hierdie genade na U troon. Ons kom hoor wat U vanmôre vir ons wil sê. En ons gebed is dan dat U dit ook sal rustig maak in ons gemoed nou, en dat U tot elkeen van ons ook hier sal spreek. En dat ons dit wat ons hoor, maar nie net sal hoor nie, maar ook sal gaan uitleef. En dat ons self hier dan sal gaan toets, en daar volgens ons lewens ook inrig. Here, spreek U dan nou tot elkeen van ons. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Lees vir ons saam uit Jakobus hoofstuk 2 vanaf vers 14. Wat baat dit, my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie werke nie? Die geloof kan hom tog nie red nie. As daar nou 'n broeder of suster naak is en aan die daaglikse voedsel gebrek het, en een van julle sou vir hulle sê, gaan heen in vrede, word warm, word versadig, maar julle gee hulle nie wat vir hulle liggaam nodig is nie, wat baat dit? Net so is ook die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Maar iemand sal sê, jy die geloof en ek die werke, toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Jy glo dat God een is, jy doen goed, die duiwels glo dit ook, en hulle sidder. Maar wil jy weet hoe nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is Abraham ons vader nie uit die werke geregverdig, toe hy Isak sy seun op die altaar geoffer het nie. Sien jy dat die geloof saamgewerk het
met die werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke. En die skrif is vervul wat sê, en Abraham het God geglo, en dit is hom tot geregtigheid gereken, en hy is 'n vriend van God genoem. Sien julle dat nou, dat die mens geregverdig word uit die werke, en nie alleen in die geloof, en is Rahab, die hoed, nie ook net so geregverdig uit die werke, toe sy die boodskappers ontvang, en met 'n ander pad weggestuur het. Want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. Tot sover uit die woord van die Here, salig is ons as die woord van die Here hoor en dit ook in ons harte bewaar. Geliefde gemeente, daar kom 'n tyd in alle kinders se lewens, en die van die wat kinders het sal ook weet, dat hulle ook 'n troeteldier wil hê. 'n verkieslike lewendige dier, nie 'n battery weg nie, 'n Tamagotchi of jy wil 'n regte diertjie, jy wil jou eie troeteldier hê. Die huise hond is nie meer goed genoeg nie. Ek soek nou een wat myne is. Dit is my hondjie is. En as pa en ma dan toestem en sê ja, ons reg, ons gee vir jou hierdie hondjie, hier is jou geskenkie, hier is jou hondjie, ons koop hierdie hondjie vir jou, dan is daar gewoonlik 'n klomp voorwaardes wat gestel word. Jy moet die hond kos gee, jy moet sorg dat die waterbak skoon is, jy moet met die hond gaan stap, jy moet die hond vertroetel en jy moet natuurlik die hond groot maak sodat hy die huis kan dien. Jy kan ook nie net 'n hond hê wat die hele dag net sit en pille vreet en landmyne vir jou los nie. Jy moet iets doen vir jou. So hy moet ons beskerm, hy moet daar wees vir ons. So jy moet hierdie hond, dis jou verantwoordelikheid, dis jou wat jy moet doen. Nou almal van julle wat al vir daai ene geval het, weet wat op die uiteinde gebeur. Is pa en ma versorg die hond. En dit is baie oulik as hulle kom. Hulle is verskriklik oulik. En as hulle so klein is, dan wil almal met hulle speel en almal wil hulle vertroetel en almal wil met hulle stap. Maar as het nou weer so groot is, dan is dit nou nie meer lekker nie. En aan die uiteinde moet pa en ma nou maar die hond versorg. Wat anders te gaan Tannie Jennifer van Paul's Hoedspruit opdag en hom wegvat of iets. So jy moet ingryp en iets doen. So daar moet iets gedoen word. Nou, jy vra nou, wat het dit nou met Jakobus 2 te doen? Jakobus praat hier van twee tipes geloof. Hy sê daar is geloof wat lewe, en hierdie tipe geloof moet onderhou word, moet versorg word, moet gevoed word, moet groot gemaak word, soos daai hondjie. Maar dan praat ek ook van 'n geloof wat dood is. Hy begin deur te sê, as iemand geloof het, maar nie werke nie, sê hy daardie geloof sal hom nie red nie. Daar anders te stel, as iemand sê hy glo, maar sy dade spreek nie van geloof nie. Dit wat hy sê, dit wat hy doen, daai twee kom nie by mekaar uit nie. Sê hy, dis nie 'n reddende geloof nie, dis 'n geloof wat dood is. So ek nou mooi hoor wat Jakobus hier sê, hy sê daar's twee tipes geloof. Daar is 'n geloof wat jy kan sê ek glo, en jy gaan nog steeds die hemel toe gaan. Jy kan selfs môre hier voor die kansel kom staan en sê, ja, ek glo, ek's 'n kind van die Here. Jy kan dit sê jy gaan hemel toe gaan nie. Want wie sê nie dat jou geloof is net dood eenvoudig 'n dooie geloof? En dan praat hy en verduidelik hy nou wat is dit? In die eerste gedeelte van die teks, vers 14 tot 20, praat hy dan oor wat is 'n geloof wat dood is. En hy gee 3 kenmerke. Sê dis die kenmerke van iemand wat sê hulle is gelowig, maar hulle is nie eintlik regtig gelowig. En die eerste kenmerk sê dat dit is dood eenvoudig net 'n praat geloof. Vers 14 sê iemand sê dat hy die geloof het, maar daar's nie werke wat daarbey pas nie. En dan verduidelik hy dit vir ons in vers 19. Daar staan, jy glo dat God een is. Jy doen goed. En die duiwels glo dit ook. Hulle sê dit. En wat beteken dit? Jy glo dat God een is? Bedoel nou, jy het die regte leer. Jy glo dat God drie-enig, Vader, Seun, Heilige Gees, is een wese, 3 persone, mooi. Jy het die regte dogma, die regte leer weet. Jy het jou Sondagskoolboekie deurgewerk en jy het alles deurgegaan wat jy moes deurgaan. Jy het dit reg gekry om die ouderlinge te oortuig dat jy gereed is om hier lidmaat van die kerk te word. Jy het die dinge onder die knie. Weet jy wat sê Jakobus? Hy sê die duiwel het dit ook onder die knie. Die duiwel weet ook wat in jou Sondagskoolboek staan. Die duiwel weet ook dat God is God. Die duiwel ontken nie dat daar Heilige Gees is, of hy ontken nie dat Jesus aan die kruis gesterf het nie. Die duiwel sal dit sê ja, Christus het aan die kruis gesterf. Beteken dit dat die duiwel in die hemel gaan wees? Nie verseker nie. Met ander woorde, die kennis van God red jou nie.
Die feit dat jy glo dat daar 'n God is, beteken nie dat jy gered is. Dis natuurlik die groot probleem, dis waarvoor die Here ons waarsku in Matteus 7. Hy sê daar gaan hoeveel mense op die eindtyd voor hom staan en sê, Here, maar ons was dan kerkmense. Ons het geprofeteer, ons het skrif uitgeleer. Ons het duiwels uitgedryf, ons het tekens selfs gedoen. Hoe kan jy dan sê, jy ken ons nie? Dit gaan weg van my af. Ek ken jy nie. Want kennis red jou nie. Daar is 'n verskil om aan iets te glo en in iets te glo. Soos nou, sê nou elke Sondag die 12 artikels op die geloofsbelijdenis, 12 artikels, as jy nou sien, dan let maar op, die dalk dan nog nie opgelet nie. Maar ons sê, ek glo in God die Vader, en ek glo in Jesus Christus, en ek glo in die Heilige Gees. Maar as die onderste deel te kom, mag ons sê, ek glo aan die kerk. Daar is 'n verskil, om aan iets te glo en in iets te glo. Ons glo aan 'n kerk, ons glo, die Bybel leer ons, daar is 'n kerk, en die kerk is die voertuig waarmee God die evangelie oor die wêreld versprei. Ons glo daar, dis die voertuig wat God gebruik. Dan moet 'n kerk wees, die gelowiges moet deel wees van die kerk, want dis hoe God die evangelie versprei. Maar dis nie die kerk wat jou red nie. Die kerk is nie jou saligmaker nie. Jy glo nie in die kerk, en dat hy die kerk as sulks jou gaan red, en ek moet net 'n lidmaat wees, dan se ek gered. Ek glo in Christus, en in die Heilige Gees, in God. Met ander woorde, my vertroue is op die Here, en nie op iets of iemand anders nie. So die kenmerk van 'n dooie geloof, is dat jy werke, dat jy bely met jou mond. Jy sê, ek is 'n kind van die Here, maar dit kom nie uit by jou dade nie. As jy dan sê, jy is 'n kind van die Here, dan moet jy self toets. Praat jy soos die wêreld, lyk jy soos die wêreld, dan trek jy aan soos die wêreld, en doen jy soos die wêreld, maar jy sê, jy is kind van die Here, jy is heilig, met ander woorde, anders, heiligheid beteken afgesonder, anders as die res, maar as jy dan net soos die wêreld is, hoe is jy dan anders? Daarom sê Jakobus, as jy seker het 'n geloof wat red, dat jy nie daarvan net 'n dooie geloof van, ja, ek weet daar is 'n God, maar net om te weet daar is 'n God, gaan jy nie hemel bring. Die tweede kenmerk sê hy, daar in vers 15 en 17, is daar is 'n leë ontferming. Hy gee nie regtig om nie. Hy gebruik die gedeelte in 'n voorbeeld, hy sê, as daar nou iemand is wat kaal is, naak is, en het nie kos en klere nie, en jy kom nou, verstaan nou reg, hy praat nie hier van 'n heidense boemelaar, hy praat nou hier van die gelowiges, hy praat van 'n kerk. So as hier onder ons mense is wat nie versorg is nie, hulle het nie kos en klere en jy sê vir hulle, baie sterk, hulle hoop jy kom reg. Hoop iemand anders te help, want ek gaan jou nie nou help nie. Ek is nou te besig, en ek is besig met my eie dinge. Dan sê hy, dis 'n teken dat jy 'n dooie geloof het. 'n Lewende geloof is 'n omgee geloof, 'n liefde. 'n Geloof wat nie omgee vir medegelowiges nie. So is 'n teken dat jy dood is. Dis maar net 'n ritueel, dis 'n tradisie, dis hoekom jy glo wat jy glo. 'n Derde ding, gaan dan juist oor die werking. Hy sê daar in vers 18, jy sê jy het geloof, ek sê ek het die werking. Hoe weet jy of jy werklik waar kind van die Here is? Hoe weet jy of jy regtig gered is? Hy sê, kyk hoe jy leef. Hy sê, ek kan vir jou my werke wys, omdat ek glo in God, het ek vertroue, en daarom tree ek so en so op. Al lyk dit vir my of dit verkeerde ding is, al klink dit vir my nie die regte rigting, maar ek weet wat sê God, en ek weet wat verwag hy van my. Daarom tree ek het hierdie werke wat ek kan wys. Ek tree op soos 'n gelowige. Jy wat dit nie doen nie. Jy wat elke keer aan die lig gooi, dit is die einde van die wêreld, en dan depressie verval en op pille sluk, want dit raak net te veel, en ek gryp na strooihalms. Is dit 'n geloofsoortuiging? Ek sê net, as jy nou iets gebruik het al, dis nou die einde van die wêreld, ek self al 'n billetjie gebruik op die stadium, om die Here ding te kom. Verkieslik nie. Maar as dit jou krik raak, waarin jy vashou deel, is dit geloof. Waar is die versorging van God? Waar is die dade wat hierby pas? Dis die vraag wat jy jouself moet vra. Dat die Here gaan nie eendag vir jou, as jy daarvoor in die hemel kom sê, voor jy daar by die hek inkom, daar by Petrus, vul net eers vir ons hierdie verklaring af, lêende verklaring af, en affidavit wat jy glo nie. Nou nie oor wat jy glo nie, hy wil sien wat jy glo. Hy gaan kyk na jou lewe.
Gaan nie, julle 6 wat nou vanmôre hier gaan belydenis van geloof aflê, julle gaan nie in die hemel kom en sê Petrus, nee wat, in November 2024 en hulle klaar bely, hulle is gelowiges, so hulle kan maar ingaan. Dit werk nie so nie. Want almal sê hulle is gelowig. Almal sê dit. Almal dink hulle gaan eendag hemel toe. So weet jy, God sê, van kyk na jou werk. Die punt wat Jakobus hier maak is, hy sê, werke red jou nie. Werke red jou glad nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Maar hy sê vir jou, werke wys vir jou of iemand gered is. Werke wys vir jou of daar werklik waar geloof is. Calvin stel dit so, hy sê, geloof alleen regverdig, maar geloof wat regverdig is nooit alleen. Dit is nie net geloof, dit is altyd werk. Altyd 'n getuienis saam. En dan die volgende gedeelte dan wys hy vir ons hoe lyk die lewende geloof. Dan gee hy ons 2 voorbeelde. Hy gee 'n voorbeeld van Abraham en hy gee 'n voorbeeld van Ragab. Abraham, julle ken die verhaal van Abraham daar in Genesis 22 waar hy die opdrag kry om sy seun te gaan offer op die berg Moria. En dan doen hy dit. Hy stap. Die Here het so gesê, 'n paar vreemde goed wat hier gebeur. Dit is 'n vreemde versoek wat die Here aan hom rig. Want Abraham weet dat God laat dit eintlik nie toe nie. Want hy sê, jy mag nie jou kinders offer soos die heidene. Dis heidense gebruik. So hy het geweet, God het gesê, jy mag dit nie doen nie, want God heg waarde aan lewe. En daarom het hy elke keer as daar geoffer moes word, altyd sê, maar offer 'n dier en nie 'n mens nie. Want daar is waarde in 'n mens se lewe. En Abraham het ook geweet dat daar 'n belofte was. God het hom gesê, jy gaan 'n groot nageslag hê en jou nageslag gaan uit Isak wees. Dis die seun wat die groot nageslag gaan hê en uit hom uit gaan die Messias gebore word. So Abraham ken God, want hy weet dat God 'n getroue God is en hy ken sy beloftes en hy weet hy sal sy beloftes hou. En tog as Abraham die opdrag kry, dan doen hy dit. Al is alles op die spel. Met Isak was hy alles. Isak was die seun wat hom sou versorg. Isak is een wat die familie moet versorg en vorentoe wat. Isak was sy pensioen. Dit is sonder Isak is hy niks. En dan moet hy die hele pensioen gaan opoffer. Hy moet nou alles op die spel sit. En wat nou? Tog doen Abraham dit. Sonder om te vra, doen Abraham, hy is gehoorsaam. Nou, dit is natuurlijk maklik om gehoorsaam te wees as die opdrag maklik is. Die Here sê, gaan slag vir my 'n lam en offer dit vir my en doen ek dit graag. Hy sê, gaan slag jou seun en offer hom. Dat is so maklik. Maar gehoorsaamheid is 'n produk van geloof. Ons leer in die belydensklas, glo die 6 wat nou gaan belydenis van geloof aflê, môre sal dit vir julle mooi kan sê, geloof het 2 bene. Kennis en vertroue. Dis die 2 bene waar ons staan. Abraham het God geken. Hy het geweet dat lewe vir God kosbaar is. Hy het geweet dat God nie sy belofte sal verbreek nie. En daarom kan hy in geloof optree. Toe hy stap met sy seun op pad na die berg om te gaan offer. En sy seun sê vir hom, pa, ons kort iets. Waar is die lam? Wat gaan ons offer? Waar is die lam? Dan sê Abraham vir hom, God sal 'n lam voorsien. Maar op daai stadium is ek oortuig dat Abraham regtig gedink het, iewers langs die pad gaan God die lam gee. Maar nadat hy sy seun vasgemaak het op die altaar wat hy gebou, die hout is gepak, hy maak sy seun nie aan vas, hy lig al sy mes op om hom dood te steek. Want daai oomblik, sê die Hebreërbrief, het hy nie meer gedink daar gaan 'n lam wees, maar hy het geglo dat God sy seun uit die doodheid sal opwek. Al het hy dit nog nooit gesien nie. Hy het nog nooit gesien hoe God iemand uit die doodheid opwek nie, maar omdat hy God geken het en hy weet God se belofte sal staan, omdat hy die kennis van God het, kan hy in geloof optree. Want hy weet God sal nie, God sal getrou bly. God is 'n God van integriteit. Hy ken God, hy weet waartoe hy staat is. Dis die een been en daarom vertrou hy op God en hy doen wat God van hom vra en dit maak geloof. Kennis, vertroue. Selfs met Ragab. Ragab, so onthou, dis daai gedeelte uit Josua 2 waar die 2 spioene gestuur word na die stad Jerigo toe voor die Israeliete die beloofde land ingaan. Dan slaap hulle daaroor by Ragab se gastehuis wat eintlik 'n bordeel was. En dan gaan bly hulle daardie aand en dan kom die koning se mense daar aan en sê hier's 2 spioene hoor, waar is hulle? Dan sê sy nee, hulle is daai kant toe. Hulle klop daai kant toe.
sagtheid met die tou en by die venster uit. Ek ken die verhaal goed. Kyk ons bietjie as jy daar gaan deurlees en jy kan dit gerus gaan doen. Gaan kyk bietjie wat staan in Josua 2 oor Rahab. As jy sien, sy het kennis van God. Sy sê vir hulle, ons weet wat met julle gebeur het in Egipte. Ons weet hoe julle God julle uit Egipte land uitgelei het. So sy het geweet wie God is. En sy sê vir hulle, en ons weet daar is 'n belofte dat julle hierdie land gaan beerf. Sy ken God se beloftes. Daar is die eerste been van die geloof, sy kennis. Maar dan kom ook vertroue. Hierdie God, hierdie volk sal vir my en my gesin red. En daarom tree sy op in geloof. Dis wat geloof is. Om op te tree in geloof. Om te sê, maar God het ons gesê dis so. Hy sal ons getrou bly. En om dit te doen. Kennis, vertroue, wat uiteindelik geloof. En dit lei tot dade, werke. En daarom sê Jakobus, maar wys my jou werke, dan weet ek of jy gelowig is of nie. Nou, die vraag sal, wat mens daar opkom is, hoekom het Jakobus nou juist hierdie twee mense gebruik as voorbeeld? Hoekom gebruik hy Abraham en Rahab? Daar is nou baie, wat van Dawid en Moses en Elia en noem dit op. Daar is soveel voorbeelde van mense wat geloof gehad het in die Ou Testament. Hoekom nou juist hierdie twee? Twee dinge is, vir een ding is dit, daar's baie verskille. Daar's 'n rede hoekom Jakobus dit gebruik, want in die tyd waarin hy leef, is daar 'n hele stryd oor wie's wie. Hulle het geleef 'n tyd van struktuur, die boonste klas, die middelste klas en die onderste klas. En hierdie klas meng nie met hierdie klas nie, en hierdie klas nie met hierdie klas nie. Dit was heeltemal uit mekaar uitgehou. Daar was klasse en stande, en jy daar gebly, jy het nooit vermeng nie. En dan bewys het ons nie, dit is nie wat 'n Christen is nie. Hy sê, Rahab was 'n vrou, Abraham was 'n man. Rahab was 'n heiden, Abraham was die vader van die gelowiges. Rahab was 'n hoer, Abraham was 'n gesiener, noem dit maar 'n besigheidsman, en hy het baie wild en die beeste en skape, kleinvee gehad, hy was 'n skatryk man gewees. Rahab was in die lae sosiale klas, hy is die verkeerde kant van die treinspoor. Abraham was die regte kant, hy is 'n ryk man. Rahab ontvang haar openbaring tweedaans. God het nie aan haar verskyn en gesê dit en dat en so en sus nie. Sy het gehoor by iemand wat gehoor het, by iemand wat gehoor het, toe kom het by haar. Maar sy het die openbaring ontvang. Terwyl Abraham direk van God af hierdie openbaring ontvang. So daar is hierdie groot verskille, maar is belangrik om te sien, dit maak nie saak. Wat belangrik is die ooreenkomste. Dit is dat Abraham en Rahab albei kennis gehad het van God. En hulle het vertrou in die Here gesit, nie op mense en ander sake. Albei het geglo en hulle lewens getuig daarvan. Dit loop uit op werke. Daar's 'n optrede in hulle manier van hulle dinge doen. Selfs dit beteken Rahab kon doodgemaak word. Abraham kon alles verloor het. Maak nie saak. Omdat ek God ken en ek ken sy beloftes, weet ek kan hom vertrou. En daarom tree hy op soos hy optree. En dan 'n laaste ding wat belangrik is, in die groter prentjie wat ons nie moet miskyk nie, wat die ooreenkomste is tussen Abraham en Rahab, is dat hulle albei volgens Matteus 1 in die geslagsregister van die Here Jesus te vind is. As voorgeslagte albei van hulle was met hulle bloedlyn het Jesus gevolg. Toe Abraham vir sy seun gesê het, toe maar God sal 'n lam voorsien. Ek weet nie dat hy geweet hoe profeties sy woorde eintlik was. Want deur Isak te red, deur die ram daar te gee, is uiteindelik die lam wat vir ons gebore is, gebore uit daardie bloedlyn. En dieselfde met Rahab. Rahab word gered. En so sorg God dat die Here Jesus gebore word in 'n bloedlyn wat ons herinner, weet jy wat? Maak nie saak wat jou agtergrond is nie. Of jy nou 'n ryk man is, arm man is, of jy nou 'n gesiene besigheid man is, of jy 'n boer was. Dis nie wat saak maak. Deur 'n lewende geloof, kennis van God en 'n vertroue op die Here. Dis dit wat die verskil maak. Dis dit wat geloof maak. Dis dit wat 'n ware geloof gee. Dit ken, vertrou en glo. Hier gaan nou 6 kandidaate voor die kansel verskyn. Hulle gaan bely die voor almal dat hulle die Here ken en dat hulle die Here vertrou. En die van die wat hier sit, sê dit ook. Dis mos kinders van die Here, jy sê jy ken en vertrou die Here. As jy dan hierdie geloof ontvang, dan moet jy die koester.
En dan moet jy dit oppas. En jy moet dit kos gee. En jy moet versorg. Net soos daai klein hondjie. Sodat dit uiteindelik 'n doel kan dien. En wat is die doel? Sodat ons hier in die kerk van God die evangelie kan verkondig en vyand kan uitvat. En daarom moet ons dit vertroetel met groot naam. Mag die Here ons daarin help. Amen.